Goeiemôre en dit is my lekker om vanoggend met jou te gesels oor hoe om emosioneel te floreer. So daarop het ek 3 punte, waarvan die eerste een is dat ons moet besef alle emosies is nie goddelike emosies nie. In Jeremia 17 vers 9 sê dit daar vir ons dat die hart is bedrieglik bo alle dinge en dat ons nie kan toelaat dat emosies soos afguns, trots, bitterheid, onvergewensgesindheid, daai tipe emosies, dat dit nie ons weglei van die goeie pad wat God vir ons het nie. Emosies kan partykeer wees soos 'n perd. So as jy 'n perd inbreek, jy kan nooit weer daai perd laat, dis hoe ek het verstaan in elk geval, laat net wild hardloop nie. As hy ingebreek is, moet jy hom altyd onder beheer hou. Die oomblik as jy hom toelaat om weer wild weg te hardloop, dan gaan jy hom nie weer ingebreek kry nie. En emosies is so. Ons moet ons emosies beheer. Die Bybel sê keer op keer vir ons dat ons deur die Gees van God gelei moet word en nie deur ons vlees nie. En ongelukkig is ons emosies nie dit is deel van ons vlees. So ons moet heers oor dit. Ons moet kan erken, ja, ek voel teleurgestel, ja, ek voel verbitterd, ja, ek voel depressief, dit is hoe ek voel, maar dit is nie die einde van die storie nie. As ons nie ons emosies gaan beheer en gaan oplet hoe ons voel en seker maak en onsself keer van die verleiding om die emosie vrye teels te gee nie, dan is dit soos om by 'n duin af te rol. Jy kan jouself nie stop nie en dan om uit te klim, om daai duim uit te klim, vat baie harde werk. So dis beter om so vinnig as moontlik agter te kom, okay, hierdie emosie is nie 'n goddelike emosie nie en dan ondersoek in te stel. Hoekom voel ek so? Here, ek vergewe of Here vergewe my of wat die geval ook al mag wees. En dit bring ons dan na die tweede punt toe. Vergewe so gou as moontlik. Baie keer sukkel mense om te vergewe want hulle voel dat wanneer hulle vergewe, sê hulle dis maar okay. Dis maar okay dat daai en dit aan my gedoen het en dit is regtig nie okay nie. Baie van die goed wat mense aan mekaar doen is vreeslik lelik en moet nooit gebeur het nie. So dit is belangrik om te weet dat vergifnis is nie toestemming nie. Dit is regtig belangrik dat jy dit in jou hart inplant. Vergifnis is nie toestemming nie. Daar's 'n wet in die Bybel oor vergifnis en ons lees daarvan in Matteus 6 vers 14 en dit sê, wanneer jy iemand anders kan vergewe, kan jy eers vergifnis ontvang. Ons kan nie vergifnis ontvang. God gaan ons nie. Dis hektiek. Die Bybel sê, ons gaan nie vergewe word tensy ons nie ander ook vryspreek nie. En die implikasies daarvan is verrykend, dis diep, dit affekteer mense se hele leeftyd, want hulle kan nie laat gaan van die bitterheid wat hulle het, die onvergifnisgesindheid nie. En kom ek sê net nog 'n ding, jy gaan nooit lus voel noodwendig om iemand te vergewe nie. Iemand wat regtig iets aan jou gedoen het of iets aan iemand gedoen het vir wie jy lief is, gaan jy nie regtig, ek glo nie, jy gaan ooit voel, vandag is die dag, ek voel so lus om hulle. Dit is 'n keuse, dit is 'n wilsbesluit, dit is 'n keuse wat ons maak op grond van die leiding van die Heilige Gees en die kennis van die woord van God. Dan laastens is daar die teks in Filippense 4 vers 8 wat sê, bedink al die goeie dinge, vul julle gedagtes met alles wat waar, eerbaar, skoon, suiwer, lieflik en lofwaardig is. Jy weet, ons gedagtes is soos die hekke na ons hart toe. Dit wat ons laat inkom deur ons ore en deur ons oë is saadjies wat geplant word in ons harte en dit kom op, daar's vrug op dit. En as dit bose saad is, as dit die tares is wat inkom, die onkruid wat inkom, dan gaan daar onkruid opkom in ons harte en dit lyk soos sonde. So wat doen ons? Ons moet ons gedagtes rig op dinge wat mooi is, dinge wat goed is, die dinge wat lelik is van hierdie lewe, die goed wat ongoddelik is, die sondige goeders. Ons hoef nie dit te bedink nie. Ons hoef nie daarna te kyk nie, ons hoef nie daarna te luister nie. Ons kan ons harte beskerm sodat ons harte suiwer en skoon kan wees en want dan hoor ons die stem van God duidelik. En dan kan ons ook onderskei tussen watter positiewe of goeie lewegewende emosie en emosies wat die dood bring. Glo die beste van mense. Partykeer is ons geneig om te wonder hoekom het hulle my nie geantwoord nie? Hoekom het hulle my nie gegroet nie? Wat het ek nou verkeerd gedoen? Hou hulle nie van my nie? Wat dit ook al mag wees. En een van die sleutels tot 'n lewe om emosioneel te floreer is om regtig die beste te glo van mense. Die beste te glo ten spyte van alles en dan daarmee het ons baie vryheid en word ons nie vasgevang in hierdie gedagtes, speletjies waar ons gedagtes omgekrap raak omdat ons heeltyd wonder wat het ek verkeerd gedoen nie.
mag die Heilige Gees jou help om te identifiseer en om jou gedagtes te beskerm, dat jy die regte keuses maak, moenie deur die hart gelei word nie. Don't follow your heart. Ons is nie Disney nie, ons is Christene, ons word deur die Gees van God gelei. Mag hy jou daarmee help. Kom ons sluit ons oë. Here, help ons asseblief om ons gedagtes te rig op dit wat mooi is, dit wat goed is. Help ons asseblief ook om te onderskei wanneer word ons deur die vlees gelei en wanneer is dit deur die Gees gelei. En Here, help ons om te emosioneel te floreer in hierdie lewe. En ons dank U daarvoor in Jesus naam. Amen.